is baie gevaarlik. Ja, vir vroumense en vir kinders. Nou wat wil jy hê moet jy gedoen word? Hulle moet die brug reg maak. En die sloot. En die sloot reg maak. En hulle moet skoon kom maak. En die sloot moet toegemaak word. Jy moet na tondel hê. Hulle moet skoon kom maak. En so is daar safety is vir die mense. Sien mevrou, hoe staan die bosse hier? So dis bosse is bietjie baie hoog. Soms is groot mense en jong kinders wat hier verby gaan in die nagte in en ons kon hulle kan seer gemaak word, hulle kan geverkrag word. En die stomptotties wat die hele nag hier rondloop. In die nagte ook ons hoor hulle hardloop hulle, hoe skree hulle hoe wat die ander sou gejag hier in die nag en verby ons wanneer ons slaap. So dis bietjie baie gevaarlik. Iemand kan ook net ander mense shanty inbreek hier hardloop hier in die bosse in. Van die hele bosse keer hier. En wie sal uitkom in die middel van die nag? Niemand sal uitkom. Hoe kan jy wag vir 'n paar wag vir jou buitekant? Want jy kom uit, dan kom die hardloop jy binne in jou dood. Want ons government kan niks doen vir ons. Ons is nou hier in Riemvasmaak en dis die mense van Riemvasmaak.